Goeiemôre. So hulle sê, die proef is in die pudding. Nou ek weet nie wat sou julle sê nie. Maar dink julle die pudding is besig om die proef te slaag? Ons butter het lettuce. Daar is 'n bietjie Vera, Rosa en ons Swiss chard. Ons wortelstelseltjies vestig so mooi. Hou ons water mooi skoon vir ons vis. Ek sou nie sê ons weet alles wat ons doen nie, maar ek sou definitief nie sê ons weet nie niks nie. Hy loop so stroop, boys. Hier gat ons. Een van die dae is ons uitgemax. Plantspasie. Ons moet nog al daai spasie benut. Ons moet daai spasie daar langs die kant af nog volmaak. Ons gaan daai spasie daar agter nog volmaak. En dan moet ons hierdie hele spasie hier nog volmaak. So 'n paar duisend plantjies. Ons nog 'n paar gate om te boor. 'n Paar saailinge om te begin. Maar as jy in die oggende moes wakker word en dan iets vaskyk, sou ek baie eerder hierin vaskyk voor ek in die stad se mure vaskyk. Ons is nou nie 'n plaas nie, so ons boer maar in die agtererf.